Hebreërs 4 vers 12 sê, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Die woord van God is 'n kragtige wapen wat ons geloof versterk en ons help om staande te bly teen die aanvalle van die vyand. Wanneer ons God se woord ken, daaroor nadink en dit in geloof verklaar, herinner ons onsself aan die waarheid en sy beloftes. As jy op enige gebied van jou lewe oorwinning soek, begin om die woord te lees, dit te oordink en dit in jou hart te bewaar. Lees God se beloftes en vertrou dat hy jou kan en sal dra in tye van nood. Geen berg is te hoog of geen vallei is te diep vir God se hand om jou te bereik nie. Hy is die een wat jou uit moeilike plekke kan optel, jou versterk en jou veilig deur elke storm kan lei. Die Bybel is God se blauwdruk vir ons lewens. Dit wys ons wie hy is, wie ons in Christus is en hoe ons volgens sy wil kan leef. Wanneer ons God se woord volg, ontdek ons die doel waarvoor hy ons geskaap het. Ons vermoëns en moontlikhede word nie bepaal deur ons eie krag nie, maar deur God wat in ons werk. As daar 'n leemte in jou hart is wat net God kan vul, bring dit na hom toe. Bid, vertrou en soek sy wil. Hy hoor die gebede van sy kinders en hy lei ons volgens sy volmaakte plan. Wanneer ons aan God se hand vashou, kan ons deur geloof dinge aanpak wat voorheen onmoontlik gelyk het. Nie omdat ons self sterk genoeg is nie, maar omdat dit vir God onmoontlik is. Here, baie dankie vir u kosbare woord. Dit is een van die grootste geskenke wat u vir my gegee het, saam met die genade wat ek deur Jesus Christus ontvang het. Dankie dat ek u woord elke dag in my hart kan bewaar en dit as 'n rigting vir my lewe kan gebruik. Dankie vir die krag, die hoop en die waarheid wat daarin opgesluit is. Help my om nie net u woord te lees nie, maar dit ook te leef. In Jesus se naam. Amen.